Môre vriende, dis vandag Donderdag 13 Maart 2025. Mag julle sommer net 'n mooi dag hê vandag. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. O Heilige Gees, baie dankie vir die voorreg wat ons het om met U te praat. Here, U is een van die persone in die drie eenheid, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. O Heilige Gees, ons mag met U praat omdat U binne in ons bly, omdat U rondom ons is, omdat U vir ons hier agtergelaat is eintlik in 'n sekere sin om altyd by ons te wees. Maar ons weet God die Vader, Seun en Gees is ook by ons. Ons koppe is te plat om hierdie grootsheid van U te verstaan. Maar dankie dat ons kan weet dat U elke oomblik by ons is, dat U toeganklik is tot ons, dat ons enige moment met U mag praat, dat ons ons hartseer, dat ons ons ellende, maar dat ons ook ons vreugdes met U kan kom deel. Baie dankie vir daardie groot voorreg. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons gaan aan hierso in Spreuke 16. Ek wil so hier by vers 27, sommer net gou by ietsie stil staan. In vers 27 staan daar: 'n kwaadwillige mens bring net teenspoed. Wat hy sê is soos 'n verterende vuur. 'n Kwaadwillige mens. 'n Kwaadwillige mens is iemand, vriende, wat inderdaad nie daarop uit is om goed te doen nie. 'n Kwaadwillige mens is iemand wat altyd daarop uit is om eintlik tweespalk tussen mense te saai, om mense te polariseer. 'n Kwaadwillige mens, vriende, kyk waar kan hy iemand te nakom, nie waar hy iemand kan help nie. Die teenoorgestelde van 'n kwaadwillige mens is iemand wat altyd goed wil doen. En iemand wat altyd goed wil doen is iemand wat altyd die een sal wees wat sal terugstaan, die een wat inderdaad sal die of haarself in die ander persoon se skoene sal plaas en sal sê, maar hoe beleef daai ene, hoe verstaan daardie ene dit? Nee, maar 'n kwaadwillige mens bring net teenspoed. Bring net teenspoed. Wat hy sê is soos 'n verterende vuur. En op, as ek nou op julle gesê het, as ek so na Trump luister, dan dink ek, hier's baie daarvan te sê oor hom, my perspektief wat totaal verkeerd kan wees uit die aard van die saak, né? Maar wat hy sê is soos 'n verterende vuur. Dit is iemand wat altyd tweespalk bring, iemand wat altyd polariseer, ten spyte van die goeie goed ook wat daar gebeur, né? So baie keer op die ouene kyk dat jy nie te veel lyke in die proses agterlaat terwyl jy dink jy doen goed nie. Dit is iets wat 'n mens altyd baie mooi na moet kyk, né? Dan gaan ons aan na die volgende versie toe. Iemand wat die waarheid verdraai, veroorsaak twis. Nou, dis baie waar, né? So as jy nie die waarheid praat nie, of jy sê net iets van die waarheid af, dan bring jy twis. Dit is baie keer so, né? Want iemand kan aanvoel mos jy praat nie nou die waarheid nie. En wanneer jy die waarheid verdraai, weet ander mense wat die waarheid is en nou begin jy twis bring, né? So as jy weet daai persoon het iets gesê en ewe skielik ontken daardie persoon dat hy dit gesê het. Maar hy het dit gesê. Né? Nou dis iemand wat die waarheid verdraai en onmiddellik is daar twis. Hoekom? Want jy voel nou daai persoon maak jou tot 'n leienaar. Né? So ons moet altyd kyk, vriende, dat ons die waarheid praat, dat ons nie die waarheid verdraai nie. Ek wil vir julle sê, wanneer ek en jy die waarheid praat met iemand, en baie keer is dit nie lekker nie, want ek en jy wil 'n wit leentjie vertel om ons uit die moeilikheid uit te haal. Maar daardie wit leentjie raak 'n groot leen later, en later kry jy jou nie daar uitgedraai nie, né? Sê eerder point blank vir een, ek is jammer, ek het droog gemaak, ek is regtig jammer daaroor. Vriende, die oomblik wanneer jy dit doen, dan is daar geen twis nie. Maar die oomblik as jy die waarheid verdraai om eintlik jou te pas en jou beter te laat lyk, dan veroorsaak jy twis en veroorsaak jy op die ou ende inderdaad tweespalk, né? So kom ons kyk hierdie dag en hierdie week dat ons nooit kwaadwillig sal wees nie, maar dat ons altyd eintlik goedhartig sal wees, dat iemand, liewe vriende, na ons kan luister en dat ons nie 'n verterende vuur is nie, want 'n kwaadwillige mens is iemand wat op die ou einde soos 'n verterende vuur is. Alles rondom haar of haar slaan later aan die brand. Daar is net 'n ongelukkigheid all over the place wanneer jy met 'n kwaadwillige persoon te doen het. En 'n kwaadwillige persoon bring op die ou einde net teenspoed. En dan die tweede ding is, moet die waarheid nie verdraai nie. Praat altyd die waarheid, al is dit ten koste van jouself. Praat die waarheid tot op die been, die waarheid. Dan sal dit nie twis veroorsaak nie, maar sal dit juis heling bring en sal dit juis mense bymekaar uitbring. Wanneer jy en ek die waarheid praat, al is dit hoe moeilik in die omstandighede waar ons is. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.